As mens hier deur Bonita Springs in Florida stap of ry, is daar een ding wat jy amper oral sien: Amerikaanse vlae. By huise soos hier agter, by winkels, langs die strate, grootes en kleintjies, oral. En veral vanjaar maak dit sin, want Amerika vier hulle 250 jaar sedert sy onafhanklikheidsverklaring. En daar is iets besonders aan patriotisme, om te weet hier behoort ek, hier is my mense, hier is my geskiedenis, hier is iets waarvoor ek dankbaar is. En of jy nou in Amerika, Suid-Afrika of in Engeland woon, ons almal het plekke, ons almal het mense en dinge waaraan ons 'n gevoel van veiligheid en behoort koppel. En terwyl ek na hierdie Amerikaanse vlae kyk, het ek aan iets gedink wat George Washington meer as 2 eeue gelede geskryf en gesê het. Hy skryf, "It is the duty of all nations to acknowledge the providence of the Almighty God and to be grateful for his benefits." Dis die plig van alle nasies om die voorsienigheid van die Almagtige God te erken en dankbaar te wees vir sy weldade. En dis interessant, een van Amerika se grondleggers kyk na sy land waar hy alles sien en hy stop nie by die vlag nie, hy kyk hoër. Dit is wat Psalm 46 jou en my leer. Bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies en hoog bo die aarde. Ons kan lief wees vir ons land, ons kan dankbaar wees vir ons geskiedenis en ons mense en ons vryheid, maar geen vlag waai hoër as God se heerskappy nie. Psalm 46 is 'n psalm waarin dinge alles behalwe rustig is. Die aarde gee pad, die berge skud, die waters bruis, die nasies raas, koninkryke wankel. Dit klink amper soos die wêreld waarin ek en jy leef. En juis daarin sê God in vers 11: "Bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies en hoog bo die aarde." Wat 'n besonderse woord. Bedaar. Nie omdat die wêreld bedaar het nie, nie omdat die politiek rustig geraak het nie, nie omdat die ekonomie skielik seker is nie, nie omdat alles in jou eie lewe uitgesorteer is nie. Bedaar omdat God steeds God is. 'n Vlag kan vir ons sê waar ons vandaan kom. 'n Paspoort kan sê waar ons burgers is. 'n Land kan vir jou en my sê waar ons dalk kan tuiskom. Maar nie een daarvan kan die gewig van ons diepste veiligheid dra nie. Ons rus lê uiteindelik nie in 'n land, 'n regering, 'n ekonomie of selfs in ons eie vermoë om alles onder beheer te hou nie. Ons rus lê in God. Die God wat bo nasies en koninkryke staan, die God wat nie verander wanneer die wêreld verander nie. Die God wat steeds sê, "Bedaar. Ek is God. Ek is hier." So wanneer jy weer 'n vlag sien waai, wees dankbaar vir die plek wat jy huis noem. Maar onthou ook, die grootste sekerheid is nie waar ons woon nie, maar aan wie jy en ek behoort. Kom ons bid saam. Here, ons almagtige God, dankie vir die plekke en mense wat vir ons 'n tuiste gee. Maar leer ons om ons diepste veiligheid nie in die dinge van hierdie wêreld te soek nie, maar alles rondom ons raas en wankel. Help ons om bedaar en te weet U is God en ons behoort aan U. Te onthou en te weet ons hulp kom nie van mense en regerings af nie, ons hulp kom van die Here af wat hemel en aarde gemaak het en wat trou bly van nou af tot in ewigheid. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en ek wil jou aanmoedig. Wees rustig en bedaar en onthou wie God is. Tot volgende keer. Totsiens.